COVID-19 is here in South Africa. It's in full swing and no one is immune. S&P and Fitch threw us into junk, you'll remember, back in 2017. And after being lenient with South Africa for a long, long time. Non-essential travel, internationally and domestically, is on hold. Our borders to foreigners are shut. This situation calls for an extraordinary response. In these turbulent times, there are ordinary people empowered by the Holy Spirit to do extraordinary things. They function with faith, not focusing on what is before them, but working with the mighty power of Jesus Christ. They know, through grace, they have been set free, not on their own accord, but by the ultimate strategy of Jesus on the cross. Grace does not stop there. It also empowers them to do the things God calls them to. The focus is trusting in God to build strong relationships with people, to invest the truth of God in their lives. These ordinary people form part of God's A-team. We love it when God's plan comes together. Welkom julle, welkom by ons tweede diens van ons nuwe reeks wat ons noem The A-Team. En as jy nie laasweek se boodskap gesien het nie, as jy welkom op ons Facebook te gaan of op ons YouTube channel, jy sal die reeks daar kan volg en ook verlede week se boodskap. Die reeks The A-Team gaan spesifiek maar oor die film wat op TV was in die 80s, waaroor ons, wat ons altyd gekyk het, die vier ouens, B.A. en Hannibal en Vice en nog, ek kan regtig elke keer nie sy naam onthou nie, maar het gaan oor die vier ouens wat in 'n dorpie ingegaan het en dan het hulle iemand gehelp en dan was hulle hierdie uitteam en almal het bewus geword van hierdie uitteam wat mense help. Maar as ons so tans na ons omgewing kyk en na ons gemeenskap waarin ons leef en die wêreld waar ons funksioneer, is daar so baie wat hierdie A-span kan doen. En ek en jy is hierdie A-span van die Here. Ons is die uitteam. Gewone mense wat die Here wil gebruik op 'n bonatuurlike manier in mense se lewens en daar is soveel chaos. En ek dink dis die ideale tyd waar ons onsself kan beskikbaar maak sodat die Here deur ons lewens kan hoop gee en hierdie amazing evangelie wat ons het, dat ons daai evangelie kan verkondig. So vandag wil ek met jou gesels oor hoe kan ons op die einde van die dag hierdie amazing evangelie wat ons het oorbring na mense se lewens toe. Wat is 'n voertuig? Ek en jy is hierdie voertuig waarin die evangelie is, die liefde van die Here, die amazing gedagte van dat ons die Here se aanvaarding wys vir mense en mense se waarde uitbring na mense se lewens toe. Kort ek en jy 'n groot beginsel in ons lewens, alhoewel hierdie evangelie van ons regtig amazing is, jy weet, die feit dat ons sondes vergewe is en die feit dat ons vir ewig gaan lewe en dit als deur genade. Kort ek en jy om hierdie evangelie oor te dra na mense toe, kort ek en jy dan op jy nou vandag vertroue. Nou, vertroue is iets wat baie mense sal sê, hulle kry dit nie in die wêreld mee nie. Niemand kan niemand vertrou nie. En jy weet, vertroue word gebreek in mense se lewens links en regs. Maar die beginsel van vertroue is nie iets wat nie opgeduik het nie. Ek dink as ons moet dink aan die beginsel van vertroue, dan dink ek aan Adam en Eva en hoe die Here vir Adam en Eva vertrou het met sy hele skepping. God skep die wêreld in 5 dae en die 6de dag skep hy vir Adam en Eva en hy sê, gaan en bewerk dit en bewoon dit en geniet dit. Ek vertrou jou met die aarde. En ons weet hoe dit uitgedraai het, is dat Eva Adam oortuig het en hulle het sonde gedoen en op die einde van dag 'n bietjie vertroue verbreek het. Nou, vertroue is vir my baie soos 'n eier. Dit kan dalk snaaks wees of snaaks klink, maar jy weet, 'n vertroue in 'n eier is, of nie in 'n eier vertrou nie, maar die konsep van vertroue soos 'n eier is, as hy heel is, is dit obviously niks om te herstel nie, maar dit is so fragile, dit is so breekbaar, dat jy weet wat, om 'n eier te breek op die einde van die dag, en om daai eier terug te kry in hierdie dop op die einde van die dag regtig te herstel na
na die heel eier toe wat die eier binne in het, is voel vir my soms onmoontlik. En wanneer ons kyk na dit, sê ons, ons het waarlik die Here nodig wanneer dit kom by vertroue herstel en om te vertrou. Nou, ek sê altyd, ek vertrou nie mense direk nie, ek vertrou mense deur die Here, met ander woorde, ek gooi my vertroue so deur die Here en dan, jy weet, as die mens my teleurstel, weet ek die Here het nog hierdie situasie of dit waarvoor ek vertrou of hoe ook al, en ek voel nooit dat ek staat maak direk in mense se lewens nie, maar ek het ook nodig om mense te vertrou, maar ek doen dit net deur die Here. Nou, daar's 'n skrifvers in die woord rondom hoe ons die Here moet vertrou en dit staan in Spreuke en daar's baie, maar hierdie spesifieke een is Spreuke 3 vers 5 en 6. Hy lees so, hy sê vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Nou ek en jy het nodig om te weet, ons vertroue kom vanuit die beginsel van dat ons die Here vertrou. Die Here is 'n God wat nie sal teleurstel nie. Ek dink wanneer die Here praat, dan doen hy wat hy gesê het en hy sal nooit, die Here sê hy sal nooit opgee op die mens nie. En hy het dit bewys deur die kruis van Jesus Christus, wat vir die mens alles gegee het wat hulle nodig het om te kan heers hier op aarde. Maar so baie kere voel mense soms dat die Here hulle vertroue gebreek het en ek weet in my lewe weet ek daar het baie goed nie gegaan soos wat ek wou gehad het, dit moes gaan nie en dan soms het ek gedink omdat ek hierdie groot begeerte het, nou het hoor ek sommer die Here sê vir my ook dit is die rigting en dan het ek uit my eie uit besluit en gehoor dat ek op die einde van die dag in 'n rigting inbou gaan waar ek weet. Dit was eintlik, na die tyd kom ek af, dit is eintlik nooit die wil van die Here nie, maar omdat ek het self so graag wou gehad het, jy weet wat, dan voel ek maar, jy, dis die Here. En so baie keer gebeur daar goed om ons, en aan familie van ons, en aan mense waarvoor ons baie lief is, en ander mense se gebrokenheid het 'n effek op dit, en dan voel hy ook maar, soms waar was die Here, en die Here gee die mens die keuse op die einde van die dag, om te doen wat hy moet doen of wil doen, en dis waar die liefde is, en dan mense se gebrokenheid het effek op ander mense, en dan waar die Here dit nie regtig kan keer nie, want dis mense se keuses. Ek wil net vir jou vandag sê, dat ek vertrou die Here 100% in my lewe. Ek gaan nie altyd als verstaan wat hy doen en hoe hy dit doen nie, maar ek weet een ding is, dat die einde altyd goed sal wees, vir my en vir almal om my. En as ek die Here kan vertrou deur moeilike tye, dan weet ek die Here sê sy sal my pad gelyk maak. Ten spyte van wat om ons aangaan, en baie keer sit ons vertroue in goed wat om ons gebeur. Jy weet, as dit hoopvol is en daar gebeur goeie goed, dan het ek baie vertroue en die oomblik as dit sleg gaan, het ek ewe skielik minder vertroue en ek begin klomp vra vir die Here en vir sommer almal om my en ek wantrou alles om my. Maar my vertroue hang nie af van hoe my omstandighede lyk nie, my vertroue hang af van dit wat die Here vir my in die woord sê. As die Here sê, vertrou volkome in my, moenie jou aandag laat weggaan nie, en ons vertroue kom van daar af. Ek vertrou die Here, en daarom vertrou ek op die einde van die dag, mense ook, deur die Here, want die Here vertrou my, die Here vertrou die mens. Ek meen, as ons moet gaan kyk in die Bybel, oor hoe die Here 'n klomp mense vertrou het, jy weet, vir Adam en Eva aan die begin, jy weet hoe hy vir Moses vertrou het om te sê, ek vertrou jou om die volk uit te lei en te doen wat ek vir jou sê om te doen. Elke keer vertrou die Here, want die Here het nie 'n wanpersepsie van wat hy gemaak het nie en 'n wantroue oor die kapasiteit van die mens nie. God vertrou die mens, want hy weet wat hy binne in die mens gesit het. God wantrou dit nie, dis die mens wat homself wantrou in sy eie kapasiteit en die leuns wat hy glo en alles wat om hom aangaan. Maar God vertrou die mens 100%. Daarom het ek en jy nodig om te vertrou in die goedheid van wat binne in die mens lê en nie net die sleg wat ons sien in mens nie. Elke liewe mens wat op aarde is deur God geskep en God het goed in daai persoon gesit. En ek en jy het het hierdie evangelie en groot deel van hierdie evangelie is om vir mense te wys hoe waardevol hulle is en ook dat die mens vertrou kan word. Baie mense glo hulle kan nie vertrou word nie en ek wil vandag sê, dis 'n leuen. Die Here sê jy het die kapasiteit om 'n vertroueling te wees, want baie keer soek ons altyd iemand om te vertrou.
Daar's 'n goeie gesegde wat sê word die persoon wat jy wil hê iemand anders moet wees. Met ander woorde, as jy wil hê jy soek iemand wat jy wil vertrou, dan kan jy op die einde van die dag op 'n plek kom waar jy sê, maar weet jy wat, ek wil ook daai persoon wees wat vertrou kan word. Ek dink dis 'n baie groot eienskap wat ek en jy nodig het op die einde van die dag, sodat mense kan vertrou wie ons is en natuurlik die evangelie wat ons oordra na mense se lewens toe en wat ons leef, en nie net oordra nie, maar wie ons is. Daar's 'n paar beginsels of 'n paar goed wat ek wil hê jy moet dalk aan dink om te sê, maar as ek na myself kyk, is ek iemand wat werklik vertrou kan word? En hoe kan ek die vertroue beter maak? Sodat ek groter impak kan hê in mense se lewens. En ek wil vir jou vandag sê die evangelie kies nie spesifieke mense en ander mense nie, die evangelie kies almal. Jesus Christus, die goeie nuus. Die goeie nuus van dat my sondes vergewe is en die feit dat ek gaan vir ewig lewe en die beginsel van die feit dat ek weet dit kom uit genade uit. Daai goeie evangelie kom almal toe. Hy kies nie sekere mense en hy kies nie ander mense nie. En ek en jy, as ons aan mense se oë kyk, maak nie saak of hulle ver van die Here af is en vol sondes is nie en baie sondes doen en vertroue breek waar hulle gaan nie. Die Here het elke liewe mens lief. En hier is 'n paar idees of beginsels wat jy na kan kyk om te sê, maar weet jy wat, ek wil een van daai mense word wat mense kan vertrou sodat ek die evangelie kan oordra na hulle lewens. So die eerste ding om vertroue regtig sterk te maak en te bou in enigiemand se lewe met wie jy te doen het, is prys mense voor ander. Weet wat, daar's net een ding wat mense laat wegskram van jou af, is as wanneer mense afbreek voor ander mense en maar net afbreekend is. Maar daar's niks sterker as jy iemand opbou voor ander mense. Opbou om te sê, kyk na die persoon en hulle is goed met dit en wow, kyk hoe goed het hulle dit gedoen. En daar's net iets rondom dit wat net amazing is. So kom op 'n plek waar jy mense prys voor ander en obviously maar net vir hulle wys hoe waardevol hulle is. Die tweede ding waaraan jy kan dink is hou jou woord. As jy gesê het dis hoe dit gaan wees, hou by jou woord. Moenie jou woord verdraai nie. Moenie jou woord verander nie. As jy jou woord gegee het vir iemand, hou daarby, want op die ou einde van die dag is dit nodig om te weet dat jy vertrou kan word. Toe ek in die weermag was dit baie interessant dat, jy weet, ek baie vriende gehad het in die weermag en ons was baie stout. Maar een ding het ek altyd gedoen en ek het my Bybel gelees en ek het by God uitgekom en ek het my tyd gehad. Dat dit so was dat baie van die ander ouens vir vreemde rede het hulle soms my gevra, hoor, jy kan ons jou kamer gebruik en sommer 'n bietjie stilte tyd hou in jou kamer, jy weet. En dan sit hierdie ouens wat ek gedink het nooit 'n verhouding het met die Here nie. Maar hulle wou altyd in my kamer wou gewees het. Hoekom? Want my woord was my woord en hulle het geweet dis waarvoor ek staan. En moenie 'n kompromie aangaan met jou eie woord nie. En as jy gesê dis wat jy is en dis wat jy doen, doen dit. Die derde ding, wys respek vir ander. Jy weet, wanneer ek respek wys vir iemand anders, dan wys ek onmiddellik waarde. Ek wys hoe waardevol daai persoon is. En in hierdie wêreld waar ons funksioneer, is dit snaaks dat mense boop ander wil trap om bietjie meer waardevol te voel. Maar eintlik is dit nodig om onder mense in te kom en hulle te respekteer sodat hulle kan waardevol voel. En omdat Christus vir my kom waarde wys het om sy lewe vir my te gee, is dit vir my maklik om te wys hoe waardevol ander mense is om hulle te respekteer. En is nie net ouer mense nie. Is nie net mense wat ouer as ek is het ek nodig om te respekteer en dit wat onder my is en jonger is, weet, moet my eintlik respekteer. Nee. Respek kom na die kleinste kind na die oudste persoon toe, is waar ek wys, as ek jou respekteer, wys ek vir jou dat jy waardevol is. En dit bou vertroue soos niks anders dan. Dan luister eerder om gehoor te word, is 'n baie groot ding deesdae, dit voel of niemand ons meer hoor nie. En miskien wil jy daai persoon hoor wat dalk minder praat. Ag, miskien wil jy daai persoon wees en word wat minder praat en meer hoor en 'n bietjie sit en na mense luister. Ek dink is belangrik deesdae om dat mense kan voel, maar weet jy wat, daar's iemand wat sit en luister en net hoor, waar mense net kan afpak en mense net kan
nou nie die hele tyd mou nie, maar ten minste oor het en jy kan op die einde van die dag dalk waarheid in hulle lewens inspreek as wat jy net sê, maar ek weet jy wat, ek wil die hele tyd gehoor word. Wees 'n staatmaker as jy weet, wees daar vir mense, mense by jou werksplek, mense in jou buurt. Jy weet, wees daar vir mense, dat mense kan weet, hulle kan op jou knoppie druk en as hulle op jou knoppie druk, is jy daar vir hulle. Spreek die waarheid en liefde, verskriklik belangrik. Moenie waarheid op 'n plek bring waar jy soms sê, maar weet jy wat, dis nou nie die waarheid nie, en wanneer dit jou pas, is dit die waarheid. Jy weet wat, ek dink dis die ding wat een van die grootste goed veroorsaak van vertroue is, wanneer jy in waarheid leef en waarheid spreek in liefde. Nie om mense af te breek nie, nie om mense af te ruk nie, maar op die einde van die dag om regtig vertroue te bou. Ondersteun ander mense se drome, maak seker jy kom by mense se drome uit. Jy weet, mense wat naby aan jou is, mense wat saam met jou werk, hulle vertrou dalk die Here vir 'n klomp goed of en hulle werk hard om by 'n spesifieke plek uit te kom. Bou vertroue om mense se drome op die einde van die dag te doen. En dan laastens, geniet mense om jou. Weet jy wat, elke mens is so uniek. Ek dink nie mense se karakters deesdae is iets wat 'n ou altyd sal van hou nie en weet tipe grappe wat hulle vertel en goed wat hulle doen nie, maar mense se persoonlikhede, die uniekheid van mense is so belangrik om dit te geniet. Ek dink die Here wou homself uitdruk in persoonlikhede, jy weet, en ek dink wanneer jy iemand geniet en mense geniet, dan begin mense jou ook sommer maar net van voor af vertrou en weet nie, weet een van om mense te geniet beteken dat jy dat mense voel jy aanvaar hulle ook. Jy weet, met om so bietjie verby mense se sondes te kyk en die mens te aanvaar, is baie eerstens belangrik voordat jy probeer van sy sondes ontslae te raak sodat jy hom kan aanvaar. Mense soos Jesus het net in 'n kroeg gaan sit en niks saam met die ouens gedoen nie, maar hy het definitief op die einde van die dag hulle eers aanvaar en gesê jou sondes is nie nou vir my die probleem nie. Ek aanvaar jou en ek geniet jou. Jy weet, want jy is toch geskep na dieselfde beeld en gelykenis as ek. En ek dink, hierdie paar punte kan jou dalk so klein bietjie help om 'n bietjie meer vertroue op die einde van die dag te bou, vir waar ook al jy gaan. Die Here roep ons om 'n verskil te maak daarbuiten. Die Here roep ons om, jy weet, ons vertroue in ander mense se hande te gooi en ook om ander mense se vertroue te vat en in ons hande te hou en te sê, ek pas hierdie vertroue op, ek weet as ek dit breek, gaan dit baie moeilik wees op die einde van die dag om dit te herstel en dit terug te bring. En net die Here kan daai herstel bring. Vra my, ek weet. Die Here is amazing en hy kan dit doen. Die oomblik as ons 'n fout maak om te sê, ek jammer en vergewe my. En dan reg leef, die Here kan herstel bring binne in daai situasie. Maak nie saak of dit 'n huwelik is of 'n verhouding of werksverhoudings of besigheidsverhoudings nie. As jy waarlik berou, as jy 'n fout maak en iemand se vertroue breek, weet ek die Here kan dit herstel. Maar die Here roep ons om hierdie vertroue, hierdie eier te beskerm met ons lewens. Want ons weet, die vertroue is die voertuig om die evangelie uit te kry by ander mense se harte. Ek en jy wat in Doksedou Wonderboom is nie geroep net om net te leef en te ontvang nie. Ek en jy is geroep om te gee. En mag jy besef vandag dat die Here van jou vra om die evangelie uit te dra, die goeie nuus uit te dra en deur dit vertroue te bou in ander mense se lewens. Gaan en bou vertroue waar jy kan. Ek weet dat die Here jou wil geweldig gebruik in jou omgewing. En mag jy vandag besef om jou hart oop te maak en te sê, Here, hier is ek, help my om vertroue, om 'n vertrouling te wees van mense. Ek wil vir jou bid en miskien is daar mense in jou lewe waar daar dalk vertroue klaar gebreek is en jy wil hê die Here moet dit kom herstel. En hy kan. En miskien het jy nodig dalk vandag om na iemand toe te gaan te sê, weet jy wat, ek jammer, ek het jou vertroue gebreek, vergewe my, maar ek wil weer probeer. En miskien het jy vandag net nodig om te besef, dalk is miskien van hierdie punte wat jy harder kan aanwerk en sê, Here, hier is ek, kom en gebruik my, bid saam met my. Vader, baie dankie dat ons vandag kan besef dat U ons vertrou, Here, want U het ons geskep en U weet wat is die kapasiteit in ons lewens. Here, dankie dat ek weet, U vertrou my met die evangelie, Here. U vertrou my met die kosbaarste gedeelte hier op aarde en dis om vir mense die goeie nuus te vertel. Dankie, Here, dat U ook vertroue kom herstel in mense se lewens, of dit in huwelike is, of in verhoudings tussen ouers en kinders, en of dit werksverhoudings is, Here, of besigheidsverhoudings is. Dankie dat U herstel kan bring, Here. Maar meer as dit, Here, dankie dat ons
'n vertroueling kan wees van iemand en betroubaar kan wees, Here. Ons loof U naam dat U soveel goeie werke wil doen in hierdie tyd. En dankie Here dat ons as kerk kan opstaan en sê hier is ek. Vertrou my. En dankie Here dat die Heilige Gees ons bemagtig om lewe te gee en lewe in oorvloed in ander mense se lewens. Ons loof U Here dat ons kan vertrou en ook vertroulinge kan wees. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Bless jou, mag jy amazing eierweek beleef. Ons sien jou volgende week in ons nuwe reeks, die I-team. Lekker week vir jou.